My ander goeders. Nee, ek dink jy moet maar begin, Marco. Okay, ek gaan dit nou nie lank maak soos wat met al dit is nie, want julle weet almal klaar wat ek oor wil praat, so ek hoef nie dit nou te verduidelik nie. Ek wil net vra, het enigiemand enige idees gehad? Ek weet Danica het gesê sy het 'n idee gehad. Kom ons hoor gou wat se plan het sy, en dan sal ek vir julle verduidelik wat ek het, en dan kan ons nog luister wie nog planne het. Is dit reg? Nope. Verduidelik net in kortliks. Jy het mos nou so 'n bietjie iets gelees daarso. Net in kortliks, wat jou idee rondom dit is waarop jy nou gelees het. En dan vertel jy maar nou net vir ons, wat is jou opinie oor hoe om mense te recruit en mense te nader? Ek het nog nie idee. Ek het nog net gelees. So ek moet nou nog dink aan hoe ons dit gaan basically realiteit maak. Okay. So. Okay, kom ek gee vir jou 'n idee dalk. Met 'n piramide skema, enige ene, maak nie saak hoe groot hoe klein hy is nie. Dit werk altyd so, die mense onder gaan vir die mense bo geld maak, maar die mense onder kan saam met mekaar meer geld maak as die mense bo. Want hoe dit werk is, 'n piramide, omdat hy van onder af bo toe werk, onder is baie mense, maar almal skarrel wat almal wil saam bo uitkom. In plaas van saam staan, 'n klein groepie mense, mekaar support en een opbou bo toe, en dan van daai winste onder mekaar indeel. Verstaan jy? Maar baie mense maak die fout van hulle wil self bo uitkom. Almal wil bo uitkom, ja, maar niemand wil saamwerk om bo uit te kom nie. So die groot idee wat ek gehad het vir hierdie hele storie, omdat dit 'n pyramid scheme is om fisies ons te keuse. Ons kan either elke dag of elke tweede dag mense op social media benader, ons kan hierdie ding post die hele tyd, ons kan met die mense praat en sê, luister, hy stel jy belang, wil jy meer weet hiervan? Nie wil jy join nie, maar wil jy weet hiervan? Dan kan ons vir hulle verduidelik, luister, dit is Crowd1, dit is wat ek doen. En dan baie keer van die mense, as jy net daaroor praat, jy hoef nie vir hulle te sê, luister, ja, jy moet join, kom, dit gaan vir jou goed doen nie. Jy praat met hulle, asof dit vir jou die beste ding in die wêreld is, in plaas van om vir hulle te sê, luister, jy moet join nie. Praat met hulle daaroor, sê vir hulle, check hier so, ek maak geld, check hier so, ek maak so en so, en baie keer mense wat keen is op dit gaan sê, luister, kan ek nie join nie, luister, kan ons nie, kan jy my nie dalk help met dit nie? Dan sê jy vir jou, luister, okay, nie is reg, as jy dit regtig wil doen, dit kos soveel, kom, ek skryf jou onder my aan, verstaan jy? Ons moet 'n hele ander approach kry met hierdie storie, dink ek, want ons op die oomblik almal, ons sê net vir almal, luister, join, ek sal vir jou aandele koop, of join net, en jy gaan baie geld maak, dis wat ons nou meeste van die tyd vir mense verkoop, en ek voel, dit is nie die ideaalste ding wat ons moet doen nie. So ek dink, ons kan daarin dalk werk as jy wil. Ek gaan niemand forceer nie. En dan het ek het daai plan gehad, of ek het dit, en ek gaan aan dit nou begin werk, maar ook ek en 'n ouetjie gaan nou saam goeders begin doen. Soos ons gaan een rekening draai groot maak, en dan gaan ons die wins deel onder dit. Nou, hoe ons dit gaan doen is, ek en hy gaan elkeen genoeg geld insit in die ding in, mense koop onder my en onder hom, sodat ons rekeninge kan opgaan, maar die mense wat ons inkoop, gaan mense wees wat net 'n ID het, en wat nie weet van Crowd1 af nie, dis skelm, maar
Ons gaan dit doen vir die rede van daai mense weet nie wat is Crowd1 nie, hulle weet ook nie wat se voordele dit het nie, hulle weet ook nie hoe dit te werk nie, niks nie, ons gaan nie met hulle gemotiveer wees nie, maar ons gaan vir hulle elke maand hulle 1000 of 2000 rand gee, wat uit Crowd1 gemaak is. So wanneer Crowd1 nou begin geld maak wanneer ons begin geld maak uit Crowd1 uit, dan sal ons hulle van daar af elke maand 1000 of 2000 rand gee van dit, vir die leen van hulle IDs basies. Ja, ek weet dit is 'n dodgy story, maar aan die ander kant, die ander geld wat dan oorbly, sal ons dan in ons rekeninge inbetaal om op te gradeer ons goederes, sodat ons kan ons rekeninge hoër kry, laat ons mense van daar af kan onderin koop vir hulle en hulle 'n jumpstart gee vir die mense wat sukkel en wat keen is om hierdie te doen. Dan kan ons vir die mense sê, luister, okay, kom, ek koop vir jou 2000 rand pakket, hierso, jy hoef nie vir my terug te betaal nie, go for it, verstaan jy? So dit is wat ek en hy nou gaan doen. Dis nou cutting corners, maar almal kry iets daar uit, en die mense wie se IDs ons sal gebruik is nou swart mense sinne, wat werkers van ons en so aan, maar op die ouende van die dag, hulle benefit, ons benefit, en dan gaan ons ander mense benefit wat nie die geld het om vir hulself hierdie goed te kan koop en te doen nie. So, as enige een van julle iets wil sê daaroor dalk, of kommentaar lewer, julle kan so. Marco, daai stelling van jou is baie goed. Ek voel dit is dalk miskien in die rigting wat 'n mens moet probeer werk. Die video wat ek ook gister op die groep geplaas het van die vrou in Suid-Afrika. Julle het dit gesien. Daar is maniere om die netwerk te laat groei, nee, sonder om regtig so baie geld uit te sit. Jy kan dalk miskien 4 mense nader wat dalk in een familie is of whatsoever, en jy sê vir hulle, okay, elkeen gee dan nou 500 rand, en dan maak ons vir julle gesamentlike rekening oop, né? Jy kan mos dan nou net kies of wie se ID of wat ook al jy gaan gebruik om te wys vir die KYC, maar dan is dit 'n klomp mense wat nou nie op een slag so baie geld hoef neer te sit nie, maar dan kan hulle al 4 nog steeds die vrugte pluk daai. En dan eventually, as elkeen nou genoeg geld gemaak het uit Crowd1, dan kan hulle mos nou maar net vir hulle self 'n pakket koop, en dan die persoon wie die oorspronklike groepie begin het, met wat sy ID goed gebruik is, hy kan net aangaan met daai ene. Ja, dan kan hulle ook mekaar help om mense te kry onder daai een account in. Want meer breins en meer mense is altyd beter as net een. So Yes. Die een ding wat ons definitief, soos wat ek ook vir jou gesê het, is ons moet op konsentreer is, aan die begin het ek baie gepraat oor die Crowd1 rewards, en ek dink ons moet dit nou net so 'n bietjie skuif na die bonusstelsels toe. Ons los hier Crowd1 rewards uit, want dit is nog bietjie onseker. Ek het nou bietjie meer in detail by die fyn skrif gaan lees, en soos wat ek dit nou reg gelees het, verstaan ek dit so dat sodra die pre-launch verby is, en die Crowd1 rewards val weg, dan gaan ons 'n return kry op die Crowd1 rewards. Dit is net wat ek gelees het, hoe ek dit dan nou verstaan het, maar ek dink ons moet vir die mense sê van die bonusse. Die bonusse is een van die belangrikste dinge wat jou kan help in die lewe. Veral die eerste 14 dae met jou veer of los bonus, en dan van daar af jou binary bonuses en jou streamline bonuses. ja, ons gaan moet Saterdag dalk dink ek ons moet ons meeting hou oor die streamline bonus en die matching bonuses en so aan. Dat ons net die verskil tussen hulle kan kry eerste, en dan hoe dit gaan werk. Want ek dink meeste van ons sien nou die Crowd1 rewards en ons is soos, ja, dis fantasties, maar ek ook gejoin het, toe lees ek dit, dat dit sê, hierdie is net vir die pre-launch phase, en die pre-launch phase gaan nog lank wees, ja, en ons gaan baie kan klein in daai tyd, so die Crowd1 rewards is 'n bonus,
wat jy kry na die pre-launch klaar is basies. So op die ou einde van die dag moet jy soveel as moontlik mense nou kry dat jy kan later benefit daarvan. So as jy nou jou mannetjies kan volmaak onder jou, ons wat nou almal swart amper is, wat jou 7 mense onder jou kan kry, of jou 8 mense, nou ons moet so vinnig as moontlik dit kan kry, dat ons soveel as moontlik kan claim van die Crowd1 rewards, wanneer daai dag kom wanneer ons kan uit payouts kry, dat ons kan sê, okay, ek het my fear of loss verloor, maar ek kan hierdie claim en ek gaan meer as genoeg terugmaak. Ja. So, maar jy is 100% reg, ons moet van die C1 rewards afskuif van dit benefit jou nie regtig nou nie, nog nie. Nee. En dit is die fout wat ek gemaak het in die Dit is net begin. duidelik. Ja, dis die fout wat ek gemaak het in die begin en meeste mense is kwaad vir my daaroor, maar dit is nou klaar en verby. Maar Klinkies. dit is belangrik dat ons net vorentoe kyk. Ek meen, as daai 4 companies gaan bykom en maar jy kan vir jouself dink hoe groot daai profit pools gaan wees. So ons het nou die 2 companies gehad wat se profit pools wat die profit pools wat ons het is uit daai 2 companies uitgemaak, né? Nou moet jy vir jouself dink as daar 4 miljoen mense in level 1 is, ek meen, yes, like die opdeling is next to amper 0. So as daai ander companies gaan bykom, ons kan upgrade, die mense onder ons kan upgrade en jy val daai volgende levels oor, want elke level wat jy oorgaan, kry jy 10% van daai level en dan 10% van die vorige level ook. So hoor jy op, meer kry jy van die vorige levels ook. Ja. Dis wat ek jou ook nou die aand gesê het, Devin, toe jy my gebel het. Ons wat onder is, gaan suffer, want ons kry nie baie geclaim nie, omdat ons nie baie mense het nie. Ja. Ons moet opkom, want die hoër jy opgaan, die minder mense is daar en die meer profit maak jy, want hulle is deel van bo af onder toe. En dan dit wat onder bly, oorbly, word dan almal ingedeel, en ek meen, dis wat ons nou almal gestaan en claim met, hierdie freaking €1 en 14 cent euros en daai kak, jy weet. En ek is jammer, maar ek gaan nie elke 2 maande 14 cent claim van my residual income story nie. Dit gaan nie vir my werk nie. Ek moet meer mense kry, want ek gaan graag wil meer goed claim. Maar ek het nou loop staan in Google en YouTube en fuck weet wat alles. Jy weet, ons kan mos jou networking level het jy gesê moet uit 4 gemaak word, né? 1 en tot 3, né? Yes. Maar daar sal staan ook, jy kan dit 1 tot 1 maak, of 1 tot 2, of 1 tot 3. Ja. Nou, wat ek nie verstaan nie is, as dit 1 tot 4, 1 tot 3 moet wees, soos al moet 4 wees voordat jy 'n networking level kry, hoekom werk dit dan eers? Hoekom sal hulle die opsie gee vir 1 tot 1 en 1 tot 2 ook? Verstaan jy? Dis wat ek verstaan nie. So ek wil graag eintlik daai tannie wat jy gepost het, so Anse ma. Ek sal graag vir haar wil weet hoe sy haar goeders gedoen, of sy 1-to-1 of 1-to-3 het. Want okay, sy het seker 'n duur pakket gekoop, maar my punt staan is hoe het sy haar matching gedoen? Ja. Verstaan jy? Ja. Want nêrens op YouTube sien jy iemand wat matching doen nie. Niemand wys hulle goeders nie. Ja, kyk, jy kan mos nou hierso sien hè, Marco. Hierdie is mos nou hoe dit werk. Hierdie is nou jou matching bonus en daai goed, né? Nou, soos wat ek nou gaan lees het, en jy werk teen die ratio van 1 tot 3, jou punte bou vinniger op. Want nou, as jy jou swakbeen groei, waar jy nou 2 persone aan hierdie kant sit, 2 persone aan hierdie kant sit, die swakbeen gaan ons nou langer vat om te groei. Né? So hy vat ons nou langer om daai been se punte op te bou. So, soos wat ek dit verstaan, is dit, as jy jou swakbeen se punte opbou, tot die level wat jy moet kom om jou matching level te kry, of
te upgrade of hoër te gaan in die level, dan werk jy teen daai ratio, want hulle het ook hierso iewerster het ek dit gesien. Ekskuus. Kan nou net waar het ek dit gesien nie. Ja, maar Devin, wat ek jou wil gou vra, nee, my eerste, ek het nou vir Leandro onder my sterkbeen, nee, nou wys hy daar, ek het 90 binary points, nee, of ek het 90 punte on my left side. Ja. As ek nou iemand anders, as ek nou iemand aan my regterkant join, nee, wat gaan hy dan sê? Hoeveel punte, gaan hy ook dan net sê ek het 90 punte aan my regterkant? Hy gaan uitkanselleer, dan begin by 0. Sodra jy jou bene geactiveer, dan begin dit van 0 af. Ok, en dan as ek weer 2 mense op my swak kant daarna insit, dan gaan hy na, as dit 90 elke keer as iemand insit. Yes. Dis 90 wat. Maar hoe de moer kom ek dan by 5? O, daar is sinne, ja, points right, 180. Ja, sien jy. Nou jy kan ons nou hierso sien, hierso is 180, né? Ja, maar hoe het jy teamleader al geword met 180 punte? Nee, kyk, elke keer, hoe dit nou gewerk. Hierdie punte was redelik hoog gewees, né? En toe ek nou hierdie matching, toe ek nou teamleader geraak het, toe was dit weer op 0 gewees. So, hierso is nou hierdie persoon en nog iemand. Hier was er nog iemand gewees. Maar in elk geval, dan word die punte nou net oorgedra na die volgende ene toe. Dis so ek dit sien, want Danica is hierso, en hierdie ene het nou laaste bygekom, maar dit is nie myne nie, alhoewel hy die punte hierso wys, nee, gaan dit nog steeds nie jou sponsored mense wys nie, soos al jou mense wat gesponsord is. So die punte gaan daar wys, totdat jy nou weer die matching level uitgekanselleer het, weer 1 aan jou linkerkant, 3 aan jou regterkant, as dit weer op 0, soos wat ek dit verstaan. As jy wil, kan ek vir ons nog 'n bietjie navorsing doen rondom dit, ek het nog nie in diepte daarin gegaan nie, maar ek het gesien, toe ek oorgeslaan het teamleader, toe is hierdie punte 0. Ok, nee, ek vra my net, want ek sukkel my gat af om te sien, waar gaan ek my punte kry en waar word dit opgetel, want nou op die oomblik kan jy ons nie regtig sien waar jou punte is hier, en dan sê hulle vir jou, ja, jy moet net tot by level 10 kom, as 'n director, en dan kan jy op 'n cruise gaan. Nou sê ek soos, ok, dit klink maklik, maar hoe de moer kom ek by daai level, en soos wat ek het nou verstaan het, op daai oomblik was, ek moet 10 keer 1:3 ratios maak, om daar uit te kom, so ek sê, dis kak baie mense, en dit gaan nie werk hier, want jy kan net tot by 20 mense gaan, onder jou. Hierso is ons nou by team leader, binary points and balance. Ok. Marco, het kan nou miskien verkeerd wees, né? Maar dit hang nou af. Kan ek iets sê? Ja. Henning gaan join, hy kan vir jou meer verduidelik van die. Ok, waar is hy? Hy het gesê, hy is op pad. Okay. Hy het gesê, hou vas. Ja, dit sal help as daar. Ek sê dit sal help as hy ook vir ons kan help in die opsig. Ja, want sy suster qualify vir die cruise, apparently. Hy het laas gesukkel om in te kom. Ok. Kom ons hoop hy kom hierdie keer in. Ek hoop ook so. Ja, dit sal goed wees as hy vir ons dit kan verduidelik. Want ek meen, daar is so baie mense wat nou geld maak en hulle claim verskriklik en hulle qualify vir dit en dat, en jy weet, en dit is goed, en ek is bly daaroor, want dit is positief vir ons, en ons kan daarna mik, maar nou vra ek net myself altyd,
hoe kry daai mense dit so vinnig en so maklik reg, maar ons doen nie, want hierdie ding is nog nie eers 'n jaar aan die gang nie. En daar's mense wat al so baie geld claim. Ek meen, ek weet van die een oom wat saam met my game speel, wat ook op Crowd1 is, en hy het nou met hierdie payout het hy amper R300,000 gemaak. Ja, jy sien, dit is... Dis wat hy geclaim het. En nou dink ek by myself, as hy so baie kan claim, maar hy weier om vir my te sê wat sy level is. Hy sê nie vir my waar hy is hier. Nou, ek dink, hy is by 'n coördinator of daar rond al. Want dis al waar jy so baie geld gaan kry, dit of ambassador. Ja, jy sal hierwerste hier ons president, senior president, daar ons sal jy wees. Yes. Wie is dit, Leandro? Nee, Leandro, dis 'n ander bra wat ek mee begin speel het, wat 'n lang tyd terug al. Hy het gejoin al Desember maand. En dis nie lankie, ek meen, maar daai ou het geklim soos niks nie. Maar die punt bly, die mense onder hom het mense onder hulle gekry. Dis die voordeel. Maar ek het vir jou ook daai ding gestuur wat ek vir Devin gestuur het. Jy kan actually ads betaal om onder jou in te gaan op Crowd1. Jy kan wat betaal? Ads. It's actually possible to get paid for running ads to your Crowd1 business, even if they don't join your downline. Hoe werk dit dan? Omdat dit 'n marketing platform is. Enige dan kan hulle nou met die ads. Ja, enige traffic wat na hulle kant toe geskuif word of so, kry jy daarvoor punte of jy word daarvoor betaal. Dis hoekom Dit is seker binary points wat jy kry. Ek het regtig geen idee wat dit is nie, maar of jy kan dalk miskien 'n kommissie kry. En so, dit is hoekom sodra daar meer produkte gaan gelons word, glo ek dit sal vir ons ook baie meer help op die long term, want as jy die produkte kan verkoop en jy kan kommissie daaruit kry, dan is dit nie altyd nodig dat jy mense onder jou hoef te kry nie, alhoewel dit nou baie help, want die bonusstelsel is daarso om die crowd te laat groei, maar ek dink sodra die produkte gelons is, dan jy weet, gaan mense meer probeer kyk om die produkte self te verkoop. Dis net wat ek dink. Ek dink Danica is dalk ook op 'n ding daarso. So, ek dink ons volgende meeting praat ons oor hierdie bonus systems bietjie meer, dat almal dit kan verstaan. En dan moet Danica vir ons een aand kan verduidelik van hierdie ad storie, hoe jy ads op jou ding sit om geld te kan maak. Aangesien sy dit nou die topic gemaak het. En dan moet ons iewers plan maak, wat ek sien op die groep, die tannies en almal wat daar op is, hulle almal hulle is so gerieflik dat hulle hoef te nooit te join vir die meetings niks nie, want alles post jy op YouTube. Ja. So hulle kyk net op YouTube. Ons kry nooit insette nie, ons kry nooit vars idees nie, ons hoor niemand nie, niemand kommentaar nie, en as hulle op is, dan bly hulle doodstil die hele meeting weer. Yes. So, ons gaan moet begin mense kry wat wat deelneem en besluite kan neem en vir ons kan goeders kan host, dat ons kan weet wat aangaan. Yes, Maar dit help nie net ek en jy en Danica en wie ook al nog doen alles nie, en die res sit net en kry die voordele nie. Ja, nee, dit is so. Ek het nou wel met daai ou gepraat van die Nederlande, meneer Rens, hy is een van die ambassadors van Crowd1. Na lang gesukkel het hy kom toe in die hande gekry en hy het gesê, hy is nou op die oomblik in Duitsland, maar die enigste tyd wat hy het om vir ons te kan help met 'n paar vrae Sondag. So ek wag nou net vir hom vir 'n antwoord, dat hy vir my kan sê wat se tyd Sondag, en dan kan ons miskien net vinnig
15 minute of so net afstaan om net gou vir hom 'n paar vrae te vra. Ja, dit is reg. Ek word weg. Signal lost. So vanaand het ons 'n president announcement. So ek hoop nou wat sê hy, want ek hoop hy sê net dat ons weer terug na level 2 toe gaan, want anders as jy terug na level 2 toe gaan, dan strike ek. Van swak op die stad bly. Bra, hulle trek daarom fiber uit so. Waar? Hulle sien hulle is daar so nie straat op aan die kant. God, hulle beter net vinnig fiber trek, dat ek 'n freaking 10 meg lyn kan kry, dat ek op kan haak. Leandro, Yes. is daar enigiets wat jy wil vra, want ek weet vir 'n feit jy verstaan nie wat hier aangaan nie. Nee, ek is fine. Ek dink ek gaan maar in iets anders te belê. Jy's klaar in dit. Belê net klaar in dit. Nee bro, ek is fine. Ek moet net weer in die game en terugklim. Dit is net 'n bietjie moeilik as ek by die winterbenes is. Ja, maar jy moet 'n ander plan dink terwyl jy daar staan en niks doen nie. Ek is moeg om wind te maak. Ek wil iets anders te doen. Ja, maar nou dink aan planne elke dag. Is soos shit, ek moet iemand kry wat R2000 kan betaal om onder my in te kom. Hoe gaan ek dit doen? Wat gaan ek doen? Moet ek my eie salaris gebruik? Moet ek ek dink dit ek doen gaan of vir my dat doen? Moet ek dit verkoop? bale en vir my Ja, tannie ek gaan net vir hulle betaal. En dan ja, dis nou maar dit. Ek het my pa ingelig. Hy's nogal keen vir dit om dit te doen. En dan gaan ek maar net hierdie kaffertjies wat langs in die pad om sê, hey, wil jy Crowd1 hê? En dan sê net jou ID nommer en dan doen ek dit. Dan registreer ek hulle. Julle is op die regte pad hierso. Ek is so bly ons is op die regte pad hierso. Jy moet koop en verkoop, ou. Ja. Okay, maar vra daai klomp ryk chommies van ons, laat hulle join, want hulle wil nie vir my luister as ek vir hulle sê, luister, julle gaan geld maak hier, want hulle sê ja, kom eers Suid-Afrika toe, laat ons weer saam syp en dan sal ons dit koop. Dan sê ek soos ja, dan kom. Nou, jy moet mos kom, ou. Hier's 'n paar borrels wat vir jou wag. Ek het tot 'n bar in my huis gebou. Lekker. Ag, ons gaan nie uitkom. Dit is nou maar net, dit is 'n baie stadige proses. Ongelukkig moet jy net energie in dit druk en jy moet wilskrag hê om dit te doen. Klaar en verby. Jy moet na mense toe gaan. Die kak ding is as almal kyk net vir snaaks uit, yes, check net jou, hy flippin smeer jou nou af en Crowd1, fuck dit. Ek wil weet wat wil jy belangstel in dit. Dit is goed want ek doen dit, want ek het daai kans gevat om dit te doen. Ek het daai kans vat om ten minste probeer. Ek het baie van Mannetek ook al gehoor al. Mannetek is nou nie dieselfde nie, behalwe dat jy nou goed moet verkoop ook goed. Maar dit is maar so, mense moet maar try en goed. Daar's seker ek sien nou agter jou staan daar 6 miljoen mense wat seker nou gejoin. En dit raak groter, maar ek het vir my ook gesê is as dit die dag van dit vat, dan is ons klaar seker te laat ook al. Of ek neem nou maar so aan. As jy nie ten minste probeer of 'n paar mense het en dan sal jy seker maar ver kom. Ja, nee, maar kom ek sê vir julle nee. Die Andre Berg wat week nou net of gister, eintlik maandag, toe ek met hom gepraat het oor die payouts en so. Hy het gesê hy het ook nie baie uitgekry met die residual income nie, maar net uit sy bonusse alleenheid het hy al oor die R400,000 gemaak. Alhoewel hy gebruik het nou weer om in ander goed in te belê, en dit is nou weer iets vir 'n ander video, maar
Die feit bly staan is net, hy gaan fisies uit na die mense toe, en hy het die verkoopsvermoë om die vermoë met mense te praat en 'n ding te verkoop. Want op die oomblik kry almal negatiewe gedagtes oor Crowd1 en nou met baie van ons wat nou nie so baie uitgebetaal is soos wat ons verwag het nie. Sodra die mense jou vra, wat sê jy vir hulle? So ons moet dit probeer so aanloklik lyk of aanloklik maak, né? En vir die mense sê, hoor hierso, as jy regtig tyd gaan insit en jy sit die effort in, jy doen jou navorsing, jou eie navorsing en jy leer dit soos wat jy dit kan verstaan en jy dit kan deurbring vir ander mense, en jy verkoop die produkte, dan sal jy bo kom. Want ek kan jou nou garantie, hierso is baie van die mense wat onder ons begin, wat ons sal verbysteek. Ek weet dit sommer al klaar. So, die enigste ding is maar net, ons moet maar net vasbyt. Ons moet maar net glo in die ding in, want die potensiaal is daar so. Dis nou net, ons is nog so 'n bietjie rusty en ons probeer ons maar self die goeders uitfigure. Maar sodra ons mense kry om ons beter in te lig en bietjie meer in diepte te verduidelik waar dit gaan, want al die inligting wat ons kry is net oppervlakkig. Dan glo ek ons sal definitief ook baie uitkom en daai tipe geld ook kan maak. Ja, dit is so. Ons is nou, ons moet nog aan die begin is en ons sukkel maar op ons eie aan. Ek sal, ons moet net hoor of daai ou vir ons daai meeting kan, volgende meeting of wanneer ook al vir ons kan die goed sê, hoe mense moet maak en wat. En dan, miskien kan hy vir ons raad gee of ons kan op 'n ander groep join, een van ons, om net te hoor wat hulle sê en so en die inligting te kan relay aan almal anders. Want ek meen, as ander mense dit so maklik reg kry, ja, hulle het miskien nie verkoopsvermoë, maar soos wat ek nog altyd in my lewe geglo het, geld maak geld. So as jy geld het om uit te gee, kan jy geld maak. Dis een van my motto's van die lewe, ongelukkig. Maar wat ek sê is, as jy nie geld het nie, maak 'n plan en wees slim daaroor. Soos wat jy net nou gesê het, van kry 'n familie van 4, laat hulle almal bietjie gee of wat ook al, een account en so. Daai is buite die boks ding, dis wat ons moet doen, want ons het nie 10-20.000 rand wat rond lê wat ons net kan gebruik en sê, okay, oei, ek gaan almal laat join onder my en dan gaan ek, jy weet, dan gaan ek en sê ek boe almal en happy chappy, dan gaan ek. Maar ons almal het nie daai tipe geld om te belê in hierdie ding, en ongelukkig nie. So ons moet ook bietjie buite die boks draai dink oor wat ons gaan doen. So ja, sê maar. Ja. Okay, gaan ons gou weer join, né? Ons kan seker nog so 15 minute of wat ook al praat as ek nou weer ons afgesit het, want ek sien die tyd is nou klaar. Dan handel ons gou die ding af en dan praat ons maar nou net oor die naweek so goed as dit reg is met jou. Ja, luister, ek gaan nie weer kan join nie. Ek sal die res by Leandro op jou kry. Ek moet nou my ander goeders gaan klaar maak. Okay. Sorry. Connecting.
Devin, ek dink ek gaan vir jou al die goed wat ek inligting wat ek kry vir jou wys en dan kan jy 'n meeting daaroor hou. Nee, I do not do the meeting thing. jy hoef nie. Jy kan net jou insette lewer. Ek gaan julle nou iets sê. Dis jazz koud in Suid-Afrika. Is dit? Ja, bro, ek kom maar nou net uit my flippin flat uit hierso of ons nou of 'n huis wat ons nou geboek het. Ek kan nie flippin 2 minute buite staan nie. Ons bly langs die flippin rivier. Yes, like, okay. Nog nie daar begin sneeu nie. Ja, Ek sien dit sneeu reg rondom. as jy hoor die rivierwater staan, dan weet jy, o, fuck, het begin sneeu. Heerlikheid, ja. Nee. Toe maar ons het ook nou 'n paar oggende uitgekom. Sien ek die voëls se waterbak is stokstyf geëis. Voel ook nie stokstyf nie. Nee, ek probeer hom nie so lank buitekant te hou nie. Maar Marco is ek weet nie of hy try reconnect nie, maar ek het gesien my messages gaan nie eens deur nie, so ek dink hy's offline. Ja, nee, hy het gesê hy het mos nou die ander goed om te doen. So, dis fyn. Ek gaan ook nou nog te lank praat nie. Ek wil net gou as Henning se audio geconnected, wil ek kom net 'n paar vrae vra. Miskien oor die puntestelsels, dat ons nou weet hoe kan ons upgrade en miskien dan net hoe hy mense nader. Kyk, right. Miskien moet hy net uitgaan en weer terugkom. Miskien gaan dit werk. Ja, dit kan ook werk. Weet jy dalk miskien of Lucy daai bushes vir my opgetel het? Ja, ek lê in Maurits se kantoor. Baie dankie. Om halfuur is ook afgeboek. Wat maak Papa jy was dan? nie vandag by die werk. Wat maak jy om Maar vat my keer om hy het sy knie seer gemaak. Gister by in Windhoek. En papa was nie vandag by die werkie en oom Willie was nie by die werkie, oom Grobbies was nie by die werkie. Meeste van die werkers was nie by die werkie. Nou, ek was voor en almal. Ja, en jou baas is bower. Okay, Henning, kan jy ons hoor? Sorry Henning, jy's 'n bietjie sag klink dit vir my. Okay. Henning, as jy my kan hoor en jy kan dalk miskien terug reply. Ek het net 'n paar vrae. Soos wat ek verstaan is jy al redelik lank met Crowd1. Die van ons wat hierso is nog redelik nuut. Ek het net 'n paar vrae om te vra, né? As jy nou upgrade van elke
sê nou maar teamleader ster 1 so aan. Hoe word hierdie punte bepaal? Want ek het gesien toe ek kom ek wys net gou hierso. Toe ek vanaf starter na teamleader 1 toe gegaan het, toe het my punte, hierdie punte, een van hulle was hoog gewees en die ander ene was laag gewees, maar dit maak dan nie saak, ek verstaan, jy moet, sodra jy die bene geactiveer het en jy groei die swakker been, dan begin jy mos nou punte bou. Ok, nou, om na die volgende level toe te gaan, hoe maak jy dat hierdie punte opgaan? Elke keer as jy upgrade of upgrade in jou levels in, gaan hierdie weer oor na 0 toe of bly dit net opklim soos wat jy dan nou met die levels opgaan? Klink my hy sukkel so 'n bietjie met sy klank. Ja. Ek weet nie of jy vir WhatsApp wil vra nie. Ok, kom ek maak skoon. En dan as jy kan boodskap of iets stuur op Zoom, né? As ek die vraag gaan vra op ons groep, sal jy dalk miskien vir my net voice recordings kan stuur op die groep wat dan nou bietjie beter hierdie goed kan verduidelik. Want ons is nog bietjie onseker oor hoe die puntestelsel werk. Ja, en hoe jy dan nou upgrade na jou matching level 1 en 2 en 3 en so voorts. So dit is eintlik een van die groot vrae wat ons het vir vanaand. Ok, ek het gesê, jy kan alles vra, al die vrae wat jy het, kan jy vir WhatsApp. Ok, dan baie dankie, né? Ek sal dit dan nou so doen. Want ek is sover nog die enigste ene wat ge-upgrade het in ons span. Maar ek is ook maar nog bietjie onseker oor hoe die puntestelsel werk. So dis een van die groot dinge wat ons nou net wil gevra het. Danica, wat was die ander ding wat ek wil gehoor het? Nee, maar ek wil nog gehoor het oor hoe kom jy daarso by die level van die cruise en jy wil net gehoor het oor hoe werk die binary, die been storie. Ok, so dit is maar basically net daai ene. O ja, die vraag sal ek ook vra is, ek kan nou nie onthou waar het ek dit gelees nie, maar iewerste het hulle gesê, daar was 'n video ook oor dit gewees van, om die beste resultate te kry, groei jy jou bene 1 tot 3. So jy, 1 persoon aan jou sterk been, 3 aan jou swak been en so laat groei jy hulle. So daai vraag sal ek dan nou vra. Leandro, ek wil ook hê jy moet asseblief vir my 'n voice recording maak. Of jy kan dit nou vra, maak nie saakie. Wat jy graag wil weet, het sy dit nou hoe om mense te recruit of hoe om hulle te nader en al sulke goeders, of jy wil net basic feite of sulke goed hoor. Sorry, ek sit en luister aan die nuus hierso, oor Ramaphosa. Jong, ek het nog eens my punte, soos die Crown Rewards, het nog eens uitbetaal nie. Ek is nog nie in die ding. So ek het nou, sê maar, ja, ek het nou 151 Crown Rewards. Nou hoe ekstrek jy dit na jou currency toe of na jou euros toe? Ja, dit is ook een van die vrae wat ons graag wil weet. Soos wat ek nou net ook oor gepraat het met Marco is, soos wat ek dit verstaan, nee,
is dit dat jy, as die pre-launch verby is, dan sal die Crowd1 rewards uitbetaal word. Dis hoe ek dit verstaan. Want hierso, as jy hierso gaan, dan staan dit ook daarso. So, ek het in die begin het ek dit verkeerd verduidelik, maar toe ons dit nou klaar gaan lees het, en Marco het ook gesê, hy verstaan dit ook so. So dis ook een van die dinge wat ek ook by Henel wil hoor, of hierdie so is dat as die pre-launch by is, dat hulle ons Crowd1 rewards gaan uitbetaal, volgens jou Crowd1 rewards en jou heroes, en of dit net daar gaan bly, of whatever die case is. So jy kan daai vrae, kan jy alles vir my net in 'n voice recording sit, of dan net op die groep sit, maak die saakie, dan kan ons dan net vir dit vir Henning vra. Sê gou vir my, Devin, Marco sê vir my, jy kan dit elke Woensdag wil hê. Kyk, jy claim dit net. Jy claim die Crowd1 rewards elke Woensdag. As jy begin, dink ek kry jy 1.25 euros, so met ander woorde is 0.75 Crowd1 rewards. En dit claim jy dan nou op jou back office. Dis reg, Devin, ek sal vir jou voice note stuur. Ek sal alles vir jou voice note stuur, wat my vrae is so goed. Ek dink is beter so, dan kyk my daarop beantwoord. Dan highlight jy net op my voice note, en dan sê net vir my wat jou opinie op is. Okay, maar dan gaan ek dit dan maar nou net eers afsluit vir vanaand. Dis reg, sien weer na die volgende, en sien julle ook Saterdag. Ja, ek sal vir julle laat weet, daar is iemand wat vir my moontlik sal kan help Sondag. Devin. Yes. Luister, ek praat weer, ek gaan eers gaan. Cheers, die Andrew. Henning sê, sy klank is reg. Okay, Henning, kan jy ons hoor? Yes, ons kan julle hoor. Okay, goeienaand, gaan dit Ja, goed? sorry, ek het gesukkel met my audio heeltyd, toe maar kom eens dan met die kom help. Okay, yes, my naam is David de Villiers, gaan dit goed by julle? Baie goed en met jou, Devin. Ag man, die griep het my so 'n bietjie gevang, maar ons skop nog. Ag, dis great. Okay, ten minste nie corona nie. Ja, wel as dit was, is dit nie so erg nie. Ja. Yes. Ek weet nou of julle kon gehoor het die vraag wat ek nou gevra het, sodra Henning of toe julle nou opgekom het die. Okay. Een van die groot vrae wat ek gehad het is die puntestelsels. As jy nou hierso gaan by jou dan, ek weet ek het ge-upgrade na team leader 1 toe. Sover as ek enigste een in ons groep wat dit nou al reg gedoen het of reg gekry het, maar ek is nou nie seker as jy nou gaan upgrade of hierdie punte gaan bly groei en of dit elke keer gaan 0 soos wat jy nou jou matching level gaan opstyg nie. Ek vra of die punte op gaan of sal dit bly. Okay, Devin, skus gou, ek wou gou net, as jy nou mense aansluit aan jou linkerbeen, as jy nou 'n wit pakket, swart pakket, goud of titanium is, daai aantal punte, dis mos nou 90 punte, ja, die gaan mos so 1 of 2 of 3 keer cycle. So, as jy net terug gaan my weer 'n bietjie op, en dan gaan kyk wat daar aangaan. Op jou linkerbeen is jy heidaglik nou 0, en op jou regterbeen is jy 180. So, as jy nou 'n wit pakket aan jou linkerkant opsluit, wat 90 punte value is, gaan daai 90 punte 2 keer in 180 ingaan. Jy gaan dan 2 keer cycle. Yes. Okay. Yes. So met ander woorde, as ek nou weer die siklus doen, ek sit nou een persoon nou weer aan die linkerbeen, en as ek dit nou reg verstaan het, weer 3 mense aan die linkerbeen, eerste persoon, 3 mense weer aan die regterbeen, gaan die matching level dan nou weer opgaan. Jou matching level, jy sê ek gaan weer 100% seker maak rondom dit. Dit hang af wat se network level jy is. As jy team leader star 1 is, dan gaan jy mos 'n matching level, ek dink is dit 3 of
2 of 'n 3 as ek dit reg het. Is Nie 4. 100% seker. Is dit 'n 4? Dis baie nice. Yes, Okay, want yes. ek is 10 meter star 2. Ek moet nog 8% complete en as ek 10 meter star 3. Dan gaan ek na matching level 6 toe as ek dit nou reg het. Ek moet net bietjie meer mooi gaan kyk. Yes, Maar yes. dit hang ook af nou hoe besig jou linker span is, jou linkerbeen span. As hulle besig is, en hulle kry mense onder hulle en daai punte accumulate op na jou linkerbeen toe, gaan dit outomaties cycle na jou regterbeen toe wat cycle 1, 2 of 3 is. Jy kan net 3 keer cycle, jy kan nie meer as dit cycle nie. Ek sien. Okay, ja, dit maak 'n bietjie meer So sin. dit is altyd baie nice as jy nou mense, hoeveel mense het jy huidiglik nou onder jou? My persoonlik is ons 1, 2, 3, 4, 5 Okay, mense. Okay, kry. So jy het nou 5 mense onder jou. Dis as daai 5 mense aktief is, dan kan jy dadelik sien, okay, jou mense wat jy aan jou regterbeen aangesluit het is meer aktief aan jou linkerkant. Maar jy as Crowd1 member moet nog steeds mense aansluit as jou personal. So as jy sien jou regterbeen is bietjie meer aktief, dan sluit jy mense aan jou linkerbeen. Dan sien jy iewers skielik, oh shit, okay, jou linkerbeen is meer aktief. Okay, dan sluit jy mense, dan gooi jy die mense wat as jou personals sluit jy aan in jou regterbeen. Jy moet heeltyd so heen en weer speel, wissel om vir jouself meer soveel as moontlik cycles te create, wil ek amper sê presies. Okay, nee, dit maak nou vir my 'n bietjie sin. Ek wens dit julle was 'n bietjie vroeër reg gekom om die ander mense ook te help, maar dis fyn, ek rekord die meeting om vir die ander mense dit ook te verduidelik, ja, want nie om sleg te praat van die mense wat my ge-add het nie, hulle het my net in die dinge gegooi en gesê ek koop Crowd1 en so en toe los hulle my. En toe ek my baie mense wat dit doen. Ja, so ek en my vrou het maar die inisiatief gevat om onsself te probeer educate en die mense te help wat onder ons is. Marcel, my vrou het 'n ander span, so maar ons werk almal saam. Ons almal is saam in die groep. Ja, maar ons probeer maar so mekaar te help. Dan die ander ding wat ek graag wil vra is, sê maar gou. Ja. Nee, is meer welkom vra maar vir my. Jou Crowd1 rewards, né? Yes. Toe ek begin het, toe die sponsor vir my gesê, elke quarterly word die Crowd1 rewards uitbetaal 80%. Toe ek nou 'n moeë som gemaak, ek het nou gedink dis ver gaan kry en toe was dit nou nie. So toe ek nou gaan uitvra en toe was dit nou nie soos wat hulle vir my dit gesê het. So nou wil ek gou by julle hoor, né? Die Crowd1 rewards, as die pre-launch verby is, né? Weet julle of hulle dit gaan vir ons uitbetaal of hoe werk die Crowd1 rewards nou van hier af verder? Ag, jy sê ja, die Crowd1 rewards, ek gaan nou ook eerlik sê ons almal was moeë teleurgestel. Ek gaan nou nie doekies omdraai nie, want wat ook aan ons gesê is en wat aan ons uitbetaal is glad nie dieselfde nie. Ja. Ons het ook gedink hulle gaan die volle Crowd1 rewards uitbetaal wat jy mos elke Woensdag claim. Dit het nie gebeur nie. So ons was almal maar 'n bietjie teleurgestel. En soos wat jy nou sê van die 80%, ek dra nie kennis van dit nie, ek is jammer ek doen regtig nie. Volgens my moes hulle die totale bedrag uitbetaal het en hulle het toe glad nie eens betaal nie. Kom ek sê hulle het nie eens 5% van daai bedrag uitbetaal nie. Ja, 0.52%. So ons almal was maar bietjie teleurgestel geweest. So dis was moeilik om weer positief te raak na dit. Ja. Maar aan die een kant dis aan die een kant wat ek ook vir my maale nog gesê het en vir my sponsors of my mense onder my is dat Crowd1 het nog steeds vir my geld gegenerate wat ek miskien op wat ek nie kon kry nie. Soos as jy nou 'n gift code verkoop, soos 'n white package of 'n black package en jy het genoeg geld in jou account balance om daai mense te help met 'n gift code, dan betaal hulle mos daai geld direk in jou rekening in. Ek meen dis geld wat jy nie sou gehad het nie. En daai account balance word opgebou deur hoe aktief jou span is, linkerbeen of regterbeen. Daar's baie mense wat moes hardloop met hierdie storie en hulle bou met hom en hulle gaan te kere en dit benefit jou. Level 1, level 2, level 3. So ek het meer geld uit dit uitgemaak as die Crowd1 reward. So ek half wil ek myself
patroos of hoe sê wat se patroosing ja. Op is ek weet ja, my Engels en Afrikaans kan net mekaar praat. Maar ja, die Crowd1 rewards, ons claim hom nog steeds elke Woensdag. Die uitbetaling wil ek ook as persoon self ook meer gaan inligting kry rondom dit. Want dit wat vir my gesê is en dit wat gedoen is, stem nie ooreen nie. So dan is dit up to me basically om die inligting te gaan kry, want dis wat ek nou vir my broer en my ma ook sê, in Namibia is daar nie mense wat well educated is rondom Crowd1 om vir jou die regte inligting te gee. En jy as poepel van Namibia dra mos nou maar net daai kennis oor aan die persoon wat jy wil aansluit. Meanwhile back at the ranch het jy nie die regte kennis of bewoording of ja, dit die knowledge om daai jy sê net vir 'n persoon, luister, sign up, dis R1,800, claim jou owners rights elke Woensdag, elke derde kwartaal of kwartaalliks word daar R300,000 in jou rekening inbetaal van die owners rights wat jy geclaim het. Dis nie hoe dit werk nie en ek is ook skuldig daaraan. Ek het nie my research gaan doen. So ek moet dit ook ordentlik eers gaan doen. Iemand gaan kry wat dit ordentlik gaan doen. Basies ja. Ja, ek het nou vandag uiteindelik het ek deurgekom. Ek weet nie of julle vir wat is jou se naam? Hy's van Nederland, Rens. Hy werk so hand in hand saam met Johan en Jonas, die twee groot koppe. So ek het met hom eventually in kontak gekom en hy het gesê hy sal vir my Sondag kan help met vrae wat ek het. Dit great, gebruik dit. Asseblief gebruik dit. En as jy skryf jou vrae neer en as hy antwoorde weer kom, kan jy dit weer deurgee aan ons ook. Soos nou met hierdie Crowd1 rewards. Jou upline sê jy kry 80%, maar jy het eintlik 0,25% gekry. Stupid voorbeeld. Waar kom daai calculation vandaan? Want daar's soveel mense wat negatief is deur hierdie hele storie. Hulle is actually so bang om Crowd1 te promote want hulle het nie die regte inligting. Ja, nee, dit is so. Dit is nou die pipeline. Ek het nou vir hom gevra wat se tyd sal hom pas. Hy is op die oomblik in Duitsland. Maar ek het deurgekom na hom toe na verskriklik baie wat ek kom irriteer het. Het hy teruggekom na my toe en hy het gesê hy het Sondag tyd, so ek wil net 'n tyd bevestig met hom. En dan gaan ek die Zoom meeting ook so hou, so as daar dan mense is, ek sal die tyd opsit op die groep. As daar mense is wat graag wil saam die meeting bywoon, as julle meer is welkom. En dan as een van julle mos nou vra het, dan kan julle vir hom ook vra. Ja, dit sal great wees actually, want ek dink hy is nou basies ons nommer 1 direkte kontak van waar ons die korrekte inligting kan kry. Want jy vra vir jou upline, jy vra vir jou mense wat hier in Namibia is, jy vra vir die, hoe kan ek sê, die leaders van Namibia, jy vra dit, en hulle het ook die antwoord en hulle skiet jou basies blank. En hoe moet ek, as Henning Snyman of wie ook al nou Crowd1 promote, maar ek het die regte inligting nie. Ja, dit maak dit soveel moeiliker. Ek het ook vir die mense wat pliksgetrou is met die meeting, sê ek ook, as ons nie die regte inligting gaan gee nie, gaan jy sukkel om dit te verkoop. Dis hoekom jy verstaan en as hy verkeerde inligting gesprei word, ag hemel tot. Ja, nee. Jy kry daai negatiewe vibe kry nie weg van die mense af nie. Yes. Jy kry dit nie weg van die mense af. Ja. Maar as dit sou great wees as jy met hom direk kan kommunikeer Sondag. Daar is 'n paar vrae en ek glo jy het ook daai vrae wat ons ook almal nou het rondom die Crowd1 rewards bla bla bla. Miskien as jy dit met ons kan deel, dan sal dit baie nice wees. Yes. So nee, ek is bly julle het ons ook gejoin en my ook so 'n bietjie inligting gegee rondom dit. Ek is nie regtig baie ou wat goed Engels verstaan nie. Ek is seker maar net bly daarvoor, maar ek verstaan dit nie so lekker nie, maar dis fyn. Die wat ek nou al vir die mense geleer het en die training wat ek gegee het was nogals redelik effektief geweest. Ja, dis goed dan. Ja, dit help dan. Maar as jy eie inisiatief gevat en jy het begin op jou eie met Zoom meetings, dit is al klaar 'n goeie stap in die regte rigting. Daarmee gee ek vir jou baie hoe kan ek sê congratulations. Ek is vir Afrikaans en Engels en so te mekaar. Ek wil hier so namdish gooi die hele tyd. Maar dit is al klaar die stap in die regte rigting. So ek is baie bly vir dit. Ja,
hierdie Crowd1, dit is 'n moeë opportunity. Dis net 'n opportunity wat moet regdeur gegee word aan almal. Ja, Want dit as is daar een negatiewe rigting gaan, dan gaan almal met dit. Ek weet nie, dis belaglik. Veral nou hier in Namibia ook is nou die corona is nou ook maar deel van dit, maar soos nou met Bank of Namibia ook. Ag, Jesus, ons het soveel bekleierery met Bank of Namibia en die mense is bang om vorentoe gaan met Bank of Namibia gaan na jou huis kom afvat om net 'n Crowd1 doen. Dis belaglik waar die mense se kop heen gaan so. Nee, gelukkig ek het daar's 'n ou in wat YouTube video's maak. Hy's ook groot in Crowd1 en sy naam is Christopher Healy. Ek het al sy video's gaan kyk waar hy ook verduidelik het van die legislations wat hulle deur gegaan het om dit in soveel as moontlik lande wettig te maak. Ek weet Crowd1 is net onwettig in die Filippyne, so ver my kennis strek weens omdat hulle nie gambling toelaat. Dis maar net. Ja. So ek gaan julle op hoogte hou van Sondag se verrigtinge. En ek sê vir julle baie dankie. Ek hoop ek sien julle meer op ons meetings want dit help so bietjie om die kan hulle sê in Engels keep the juices flowing, so dat ons 'n bietjie brainstorm en om bietjie ander aspekte ook te kry. Ja, want elke week sê ek net dieselfde 4 gesigte. Ja, dis eintlik hartseer man, nou ja. Nee, maar moenie worry, dit gaan groot raak. Ons dit gaan groot raak en jy gaan baie meer mense kry. Want as jy vir hulle die regte inligting gee, gaan hulle almal na jou toe vlok. Dit beloof ek jou. Yes. Dis net negatiewe inligting gaan ons nou soveel verder as positiewe. Ja, dit versprei ons met baie positief. Maar baie dankie vir jou Zoom. Ek waardeer dit. Dis baie nice om julle ook te ontmoet en alles. Ek's nou Henning se suster, so ek's 'n bietjie langer al in Crowd1 as wat hy is en hy roep my nou hier van onder af. Louisa, help my net, help my dit wat aangaan nie. So, dis al baie nice as jy daai inligting kan terugkry Sondag. As Henning dit altyd met my kan deel of hoe laat Sondag gaan jy 'n Zoom meeting hou of wil jy eers direk met Rens voordat jy terugkom na ons toe of wat is jou beplanning? Yes. Ek sal weet julle wat kan julle maak, nê? Sorry, wat is jou naam? Louisa. Okay. Ek gaan laat Henning jou nommer ook sit, dan sit ek jou op die groep, nê? Dan gaan ek vra elke persoon wat 'n vraag het. Ek gaan dit nou nie te ingewikkeld maak nie want ek het vir die ou gesê ek sal nou nie te veel van sy tyd steel nie. Sit die vrae so kort as moontlik op die groep. Dan kan ek dit in een kort Zoom meeting net persoonlik met hom doen. Ek kan die Zoom meeting kan ek rekord en dan kan ek dit dan nou vir julle almal wys die antwoorde wat hy gegee het. As dit dan nou sou gehelp het as julle dan nou saamstem daarmee. Okay, 100%. Ek stem saam daarmee. Ja, ek nou op die groep is gat nie issue nie. Henning sal nou my nommer dan vir julle stuur. En dan sal ek ook my vrae uiteensit wat redelik baie belangrik is. Wat mense net om ten minste daai uiteensetting vir die mense kan gee wat onder jou is in die regte rigting basies. Okay. Ja, dis cool. Baie dankie vir jou moeite. Ek waardeer dit regtig baie. Ja, sterkte met julle om mense ook aan te sluit. Ek glo nie Crowd1 is negatief nie. As jy bou met Crowd1 en as jy vorentoe gaan met Crowd1, gaan dit vir jou baie help vorentoe. Ja, nee, ek ken nou persoonlik wat nou al R400,000 gemaak het, nê? Nou, dan kan ons nie hom gaan braai nie. No shit, nê? Maar even hy ook het nie al die antwoorde wat jy soek nie, verstaan jy? Hy het net een ding vir hom in sy gunst stel is hy weet om te verkoop en hy het klomp mense wat hy ken, want hy het 'n konstruksie. Hy persistent basically, ja. Yes, hy het baie goeie persistent. Nou, wat ons nou weet, ons raak vinnig negatief as iets nie na ons kant toe kom, soos wat ons dit wil hê nie. Is mos maar wat. Okay, maar baie dankie, ek waardeer dit. Okay. Is reg so, baie dankie vir julle ook vir julle tyd en dan praat ons weer die naweek oor die verrigtinge. Dis reg. Baie dankie, lekker week vir julle. Dankie dieselfde. Lekker aan. Cheers, bye.
Danica? Mm. Ek gaan ook nou eers gaan, hè. Wag, laat ek net eers hierso stop.